Kyk, ek dink stromingsdienste is al ou nuus, nê? Lineêre TV is ou nuus, stromingsdienste is ou nuus en YouTube is waar TV is. In Afrikaans is dit moontlik om dit op 'n besigheidsmanier aan te pak. Die gemeenskap is doodeenvoudig net te klein. Jy gaan sukkel om inhoud te kan verkoop op YouTube wat vir jou 'n sinvolle besigheidsmodel gaan gee in Afrikaans. So ek dink lineêre TV gaan nog vir baie lank baie relevant wees. Ek dink veral omdat daar so ooraanbod is van inhoud in alle tale, oor alle platforms. Is 'n kanaal wat jy kan aansit, wat jy min of meer weet wat jy kan verwag. Soms in die agtergrond, soms het jy afspraak daarmee, maar omdat keuse so oorweldigend is, dink ek daar's ruim plek nog vir lineêre kanale.